Ek lees die afgelope week iets raak en ek moet erken, ek lees het en ek dink wat, laat ek net weer seker maak en ek lees het weer en ek lees het weer, want het moet by my insink en ek moet het prosesseer. En hier is wat ek gelees het. Kindness is always the right response, no matter what the problem. So ek lees het weer vir jou. Kindness is always the right response, no matter what the problem. Ek moes bietjie hieroor dink en ek moes 'n bietjie gaan stoei daarmee. Want kindness is nie iets wat altyd vanself kom nie. Partykeer vra dit redelik baie effort. Want ons is nie altyd op 'n goeie plek in ons lewe nie en dan as iemand vir ons iets sê, dan reageer ons sommer net. En dis nie altyd met kindness nie. So ek moes bietjie hieroor dink. En ek moes gaan dink, wat is 'n plan? Wat is 'n 4-punt plan wat ek kan uitdink om my te help om altyd met kindness te respond? Maak nie saak wat die uitdaging of die probleem is nie. Nou kyk, ek sê nie ons gaan het reg kry nie, maar my liewe hemel, ons kan ten minste probeer nie. So hier is 'n plan, sommer so vinnig 'n 4-punt plan. Eerste ding is, wanneer iemand iets doen of sê, stop en luister. Of het jou man is, of het jou kind is, of het enige iemand is, wat iets kwytraak of iets doen, stop, luister. Luister wat hulle sê. Moenie net dadelik reageer nie. Partykeer het ek nodig om myself 'n bietjie time-out te gee. Want partykeer van ons se monde werk mos bietjie vinniger as ons breins. En dis juist vir ons. Dis juist ons wat moet konsentreer daarop om te stop, stadig te maak, te luister na die persoon. Nie te luister om te reageer nie, maar te luister om te hoor. En dan, die tweede punt van hierdie 4-punt plan is, reageer op die persoon se behoefte en nie noodwendig op die gedrag nie. Reageer op die behoefte wat jy raak hoor en nie op die gedrag nie. Die persoon het dalk 'n behoefte aan net jou nabyheid, of die persoon het dalk 'n behoefte aan jou raad, of die persoon het dalk net 'n behoefte aan 'n drukkie. So probeer agterkom, wat is daardie persoon se behoefte? Die behoefte is dalk net 'n bietjie aanvaarding of validation of goedkeuring of instemming of net om gehoor te word. Maak seker jy weet wat is daardie persoon se behoefte en reageer op die behoefte. Want sodra jy op die behoefte gereageer het en die behoefte aangespreek het, dan maak dit die deur na effektiewe kommunikasie oop. En dis die derde een van die 4-punt plan. Sodra ek daardie persoon se behoefte aangespreek het, dan het ek die deur na effektiewe kommunikasie oopgemaak. En dan kan ons gesels oor, dan kan ons begin gesels oor wat hier aan die gang is. Die oomblik as 'n persoon by my veilig voel en geborge voel en voel hulle emosionele behoefte is aangespreek, dan maak hulle oop. Dit gebeur spontaan. Hulle maak oop teenoor my. En dan is hulle emosioneel op 'n plek waar hulle ook kan hoor wat ek te sê het. En dit bring my by die 4de punt van hierdie 4-punt plan. Dan kan daai negatiewe gedrag aangespreek word. Maar eers dan. Ek sê altyd, die verhouding wat ek met iemand het, bepaal wat ek met vrymoedigheid vir daai persoon kan sê. So as iemand negatief teenoor my optree en ek stop en ek luister, probeer hulle behoefte raak hoor, ek spreek die emosionele behoefte aan, want dit maak die deur na effektiewe kommunikasie oop. Dit is daar waar ek eers kan eerlik wees en kan sê, jou woorde het my seer gemaak of
dit wat jy gedoen het, het my onbelangrik laat voel, of wat ook al. En dan kan ons die gedrag aanspreek. Dan kan ons saam 'n plan maak oor wat 'n beter opsie is as die een wat ons gekies het, of wat jy gekies het, of wat ek gekies het. Hierdie 4-punt plan kan werk nie net met jou man of jou vrou of jou familielid nie, ook met jou kinders. So gaan vinnig recap. Nommer 1, stop en luister. Nommer 2, reageer op hulle behoefte en nie op die gedrag nie. Nommer 3, sodra jy op die behoefte gereageer het, dan maak die deur na effektiewe kommunikasie oop. En nommer 4, sodra daai deur na effektiewe kommunikasie oop is, dan kan ons die gedrag aanspreek. Die gedrag wat die issue was. Sommer 'n vinnige 4-punt plan om vir jou te help om in hierdie omstandighede waarin ons is, wat ons nie altyd mooi weet, of ons bo of onder is nie, om seker te maak dat ons nie as gevolg van ons eie deur mekaar emosies mekaar mis nie en vergeet om mooi na mekaar te kyk nie. Onthou wat ek altyd sê, ek moet bereid wees om te gee wat ek vra. As ek graag wil hê iemand anders moet my emosioneel versorg, dan is dit ook my verantwoordelikheid om seker te maak dat ek dit vir iemand anders doen. Luister na mekaar se behoeftes en spreek dit aan. Dit gaan die wêreld vir ons almal sommer 'n lekkerder en makliker plek maak om te cope in hierdie deur mekaar tye. Geniet jou week en kyk mooi na mekaar.